Ek was 9 maande swanger. Oh, nee, glad nie. Ja, man! Ek is die enigste een wat swaar gekry het die afgelope 9 maande. En ja, so dit was maar my tyd verdryf gewees, by die huis, kinders oppas. Ek het gewerk, geshow en getoer en ja, het is nog ons 'n besige jaartjie gewees. Ek dink 2017 gaan nog ons 'n besige jaar wees, ek sien baie uit. Vooral die nuwe mannetjie wat in die gesin is, ek dink hy gaan groot en oulik raak. Ons besig hou en dan het my nuwe CD kom ook vroeg, hopelik in Februarie volgende jaar uit. So ja, ek sien uit dat my nuwe album uitkom, is altyd lekker vir 'n kunstenaar om 'n nuwe produk in die begin van die jaar te hê om te gaan toer vir die res van die jaar. En dan het ons ook 'n produksie wat ons laas jaar begin het, ag hierdie jaar begin het, met daar van Afrikaans gaan klein. En so ja, dit is vir die klein span en hierdie jaar is baie suksesvol gewees, oor die 4000 kaartjies verkoop. En dis nou Lolo, Stiff en Chaff. Pastor die Brak, Sonja en Tjokker, hulle allemaal gaan op een groot stage en dit is een lekker ding. So gaan we twee keer in 2017 doen, in Pretoria en ook die landplat toer met die concert. Voor my is dit makkelijk, is maar soos toch al die jare, toe hulle nie al was nie, hulle is soet, hulle is in routine, hulle is gepotty train. Ek weet nie van wat sy kinders praat hy nie, maar dit is nou nie ons kinders waarvan hy praat nie, maar ja, hulle het definitief een baie goeie invloed in ons leven gehad, maar ja, dit is maar taf met tye en hulle is maar besig, maar ja, dit is groot seën en ons love hulle en hulle maak ons leven baie vol en ja, ons geniet elke fase van hulle ouderdom en ja, is baie lekker. Hoe lyk jou? Myne is by die huis, op die bank, rugby kyk, speel met Milan en Luca en so stil as moontlik. Ek weet nie, seker maar die winkels, ek weet nie. Ek geniet die winkel, maar ja, ek is vooral erg oor Sondag. Ek love het om te kan kerk toe gaan en dan in die middag saam met familie te kan kuier. Het voel vir my soos 'n Sondag moet daar wees vir familie, so ek sê altyd vir my as hy op 'n Sondag nie by die huis is nie, is dit vir my baie erg, maar ja. En naweek draai nogal vir my oor 'n Sondag. Ek dink werkgewys en besigheidgewys is al baie goed wat ek wil bereik en wil doen. Maar ek dink as dit by die familie kom, dink ek, is dit nogal nie sleg wees om 'n hele jaar net 'n toer reg om die hele wêreld nie, Amerika toe, al die plekke. So dit sal, ek wil dit graag eendag saam met hulle wil doen, is om oral net te gaan reis en al die lekker dinge te gaan doen.